Hallo, welkom hier so by Farmbook. Oké, okay, so hoe tap hulle saad by bulle en waarna kyk hulle daarna? Ons is hier by Onderste Poort saam met Wibbeck en ons praat met Dog Martin Ferreira en sommer hier so by Onderste Poort. So hulle gee ons 'n oorsig oor hoe doen hulle die dinge. Verduidelik gou Dog Martin wat wat ons nou doen is, ons maak eerst die rectum leeg, ons verwijder die mis uit, zodat daar ordentelijke contact is tussen die elektrodes en die bijkomstige geslagsdieren. Maak seker dat daar nie lucht in is nie. Dan gaan ons die bijkomstige geslagsdieren bietjie masseer, om net stimulatie te veroorzaak. Partykeer keer is jy gelukkig en jy begin erectie kry, sowel as semen produksie of semen storting. Is in hierdie geval, ons is bietjie gelukkig hier. Ja, daar sal jy dalk sien, daar begin het. En daarna, nadat ons hom gemasseer het, sit ons dan die stimuleerder in en ons maak dan seker dat hy goeie kontak kry met die bykomstige geslagsdiere. Dan word hy geleidelik geprikkel met behulp van die apparaat daar, wat dan ligte golf of frekwensies deurstuur oor die bykomstige geslagsdiere, lei tot stimulasie, lei dan tot direksie en saadvorming. So die machine chuk nou vir ons 'n bietjie. Nee, dis reg. Dit is meer as stimulering as wat dit nou prik, as jy weet. Amper 'n massage besig. Dis wat dit is. En Sumerie is daar besig om geleidelik nie die knop op te draai one shot en dan nee, dit geleidelik opgaan dat hy behoorlike stimulasie kry. Stadig. 10-16 prof. Okay. Ja, wat? Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. En die grootte van die skrotum met dit gewoonlike korrelasie met die aantal semen of semen produksie, ja. Produksie, die kwaliteit en die volume gewoonlik, ja. Gewoonlik volume, maar nie noodwendig kwaliteit. Gee my gou vinnige oorsig oor wat jy doen hierso. So, as ons begin, dan vat ons die druppel van die semen en ons kyk na sy kleur, die konsistensie van die semen en dan begin ons eers die massamortaliteit kyk en dan die individuumortaliteit. So massamortaliteit is daar waar jy die waves bepaal? Ja, dis waar ons letterlik vir een sperm sal kyk en ons kyk hoe hy beweeg. Sal dit van 1 tot 5 rank of ons daar golwe of vinnige golwe begin sien. Dan vat ons dit nog 'n druppel en verdun hom verder. En dan kyk jy na die individuele maturiteit. Waar jy dan gaan kyk hoeveel van die semen is progressief, hoeveel is aberrant en hoeveel is dooie semen. Awesome. Okay, en hierdie oukie is nou hoeveel? As jy nou hier kan kyk, het ons dan gemerk die kleur van hom, die konsistensie van hom en sy massa maturiteit was 3. Sy was tamelik vinnig om die rande en stadige mooi golwe in die binne van die sperm. En toe ons hom nou verdun en sy individuele maturiteit gekyk het, en ons gesien 70% het mooie lijnbeweging gehad. Ja. Daar was het 20 wat ek defects het, die sterkies en koppies die lekker was. Mal koppietjes. Ja, dan daar was het 10% wat bykie dooie semen was hier en daar. En okay. Dan is het ons naar buiten doen en dan... En dan gaan check hulle net daar binnenkant op. Verder, beter te vind. 100. Right, so dit is die tap van saad by bulle en hoe hulle kyk daarna. Blykbaar baie belangrik dat jy dit by jou so vinnig as moontlik die saad kyk en kan sien dat hulle verloor hulle foutendheid of wat mense dit ook kan oor tyd. So veldmikroskoop kry veelds uit, doen die goeders en maak seker dat jou bulle op standaard is, dat jy nou nie die oukie slagpale toe stuur onnodig nie. So dit is hier van Onderste Poort af saam met Wibbeck. Gedink net vir interessantheid, ek paar goedjies geleer vandag, tot volgende keer. Groete.